Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om een vir een die woorde van die vrug van die gees na te kyk en sê wat beteken die vrug regtig in die praktyk vir my as 'n totaal toegewyde geesvervulde volgeling van Jesus, wat vol is van Jesus. Die woordjie waarna ons hierdie week kyk, gaan die woordjie getrouheid wees. Nou dis een van die woorde waaroor daar nogal so 'n bietjie verwarring is, nê? Getrou, loyaal, jou ja is jou ja, jou nee is jou nee, betroubaar. Allerhande vertakkings van die woord om getrou te wees, dat iemand op jou kan staat maak, al die betekenisse. Kom ons begin, Levitikus 22:31 sê hierdie woorde, julle moet al my gebooie getrou nakom en gehoorsaam daaraan wees, want ek is die Here. Dis hierdie gedeelte waar hy sê, want ek is die Here, ek is 'n heilige, jaloerse God. Hy soek getrouheid in jou en my hart, betroubaarheid in jou en my. Dis een van daai woorde van ek en jy, ons voel om iets anderster te doen, maar dan gaan ek terug na my besluite toe, my volwassenheid toe, my betroubaarheid toe. En dan doen ek wat ek weet ek moet doen. Dis seker een van die mees volwasseste woorde. Jy sê, jy kies om teen jou eie gevoelens en emosies op te tree. Nou, net op daai, hoeveel van ons gebruik het nie as 'n verskoning nie? Ek het nie gevoel om te bel nie. Ek het nie gevoel om ietsie te gee nie. Ek het nie gevoel ek moet iets doen nie. Getrouheid sê, jy gaan nie op gevoel nie, jy gaan op wat jy al lank al besluit het. Jy gaan op wat die regte ding is om te doen, of jy nou so voel of nie. So ek en jy moet so 'n bietjie werk aan ons getrouheid. Ons moet getrou sy gebooie nakom. Ons moet getrou bly aan die besluite wat ons geneem het. Kom ons bid dat die Here ons sal krag gee om meer betroubaar te wees in elke situasie. Hemelse Vader, ons wil U getrou volg. Ons wil getroue volgelinge van U wees. En dis 'n uitdaging. Want soveel keer het ons verskonings. Ons kan so maklik 'n rede kry hoekom nie. Ons kan so maklik sê ek voel nie so nie. Here, help ons om mense te wees wat se ja ja is en ons nee nee is, betroubaar is. En ook as dit kom by om U te volg. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.